Goeienaand en baie welkom bij Vanaandse Aandiens. Dankie dat julle saam met ons hier is en dat julle ingeskakel het. Ons is op ons tweede kandidaat van drie kandidaten en ons sal nog sien oor hoe die tyd lyk in term van ook dit wat president Ramaphosa vanaand aankondig, oor of ons kan aangaan ook met hierdie proces. Maar ons hou vir julle op hoogte, maar dankie dat julle so ver deel is van die proces. Ons waardeer julle inzetten. Ook. Onthou dat jy na afloop van die dienst vir ons evaluatievorm kan invul, of jy kan het in die kerkgebouw invul, of jy kan die elektronische vorm invul. Die link sal ook in vanaandse dienste comments gepost word. So baie, baie dankie dat julle ons ook help daarmee. Maar kom, ons word net eerst vir oomblik stil en ons fokus op die teenwoordigheid van die Here ook. Here, maak die saak waar ons onszelf ook bevind in hierdie uur, in hierdie tyd wat ons die boodskap hoor nie. Heer, ons weet dat u tyd en ruimte en plek transcendeer en dat u ons daar vind, Here. U is soveel groter as elke oomblik, u is groter as elke gedachte, u is nie gebonde aan tyd nie. En ons eer, Heer, dat u steeds kies om ons die kinders te maak en dat is aan die deel het, Here, en dat ons, Heer, in soveel onstuimige tyd nog iets het om aan vast te hou. So dank u daarvoor, Heer. Ons bid dat u ook vanaand sal sien, dat u ook die een sal wees wat hierdie boodskap en hierdie dienst sal voortgaan, Here. Ons bid vir ons land. Heer, ons harte is seer as ons hoor van mense wat sterf en alleen sterf. En die vrees in ons eie harte, Here, word al hoe meer elke dag. Heer, maar vrees is nie die norm waaroor of die manier hoe u ons wil met ons wil besig wees. So ons bid, Here, dat die vrees sal verdwyn. Ag, en Here, dat veiligheid en hoop en liefde en ag, alles wat ons nodig het, Here, ook plek sal kom maak in ons harte en in ons levens. Ons eer u daarvoor, Here. Pas ons op. Ons bid ook vir Adel vanavond wat voortgaan met die woord, Here. Ons bid dat u haar sal seën en dat u ons oor in ons harte sal oopmaak vir dit wat u ook vir ons wil sê in hierdie tyd. Ons eer u daarvoor. Amen. Het is my voorreg om vanavond vir Adel ook aan julle bekend te stel. Adel is ons tweede kandidaat van drie kandidaten, wat aansoek gedoen het vir die tweede leraarspos. Adel is al reeds bekend ook aan ons gemeente, Adel is jeugdwerker, maar Adel en Rian, baie welkom ook terug hier vanavond, en dankie dat julle ook vanavond vir ons voorgaan. Maar kom, ons sing eers lekker saam met mekaar. Dankie, Dominee Annie. Ons gaan die Here loof en prys. En die lied is my so besondere lied, nie meer die oog op die tyd waar ons op onszelf bevind. These are the days of Elijah. En God is steeds die wonderwerkende God, vir wie niks onmoontlik is nie. So as ons dit vanaand sing, dan sing ons het ook met verwachting dat die Here steeds vir ons tegemoet kan kom tree op een buitengewone wyse. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trials, of famine and darkness and sword, so we are the voice in the desert crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice. It's the year of Jubilee. Out of Zion Hill, salvation comes. These are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. These are the days of your servant David, rebuilding the temple of praise. And though these are days of the harvest, the fields are as wide as your world. So we are the laborers in your vineyard, declaring the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. Trumpet call, lift your voice, it's the year of Jubilee, out of Zion Hill salvation comes. They saw God like Jehovah,
There's no God like Jehovah. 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 Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion Hill, salvation comes. So lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion Hill, salvation comes. Lang genoeg heeft ons buiten gestaan. Te lang, te vrede met krummels van die heerlijkheid. Vader ons wil weer druk na die heiligste voor u staan. Soos ons is, saam met engele wil ons staan. Saam met engele wil ons zijn. Heilig, heilig, heilig is die Heer. Heilig, heilig, heilig is die Heer. Lang genoeg heeft ons buiten gestaan. Te lang, te vrede met krummels van die heerlijkheid. Vader ons wil deur druk na die heiligste voor u staan. Soos ons is, saam met engele wil ons staan. Saam met engele wil ons staan. Heilig, heilig, heilig is die Heer. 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 Now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Now is the time to give your heart. Come,
just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before. Goeienaand, gemeente. Dit is vir my regtig 'n voorreg om vanaand hier saam met julle almal te wees en ook om die Here se woord te verkondig. Maar voordat ek begin, wil ek graag vir ons 'n gebed doen. So kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons kan hê as gemeente om vanaand hier saam te wees, saam te kan aanbid, Here, saam die naam groot te maak. Here, wees ook nou by hierdie erediens dat dit regtig nie net my woorde sal wees wat hier oor die mikrofoon weer galm en wat mense sal hoor nie, maar Here, dat u stem en dit wat u in elkeen se lewens wil laat gehoor word, Here, dat dit regtig sal wees wat vanaand gebeur. Here, dis 'n ontmoeting met u, of ons nou by die kerk is vanaand en of ons nou via die video kyk. Here, u het iets om vir ons elkeen vanaand te sê. Mag dit so wees. Amen. Ek wil vanaand sommer begin om vir jou 'n prentjie te wys wat ek op sosiale media gesien het die afgelope ruk. Miskien het jy dit al gesien, miskien nie, maar terwille van die wat dit dalk misgelees het of dalk nie sosiale media het nie, wil ek graag vir julle hierdie prentjie wys. En dit sê iets van die moeilikheid waarin ons onsself bevind op hierdie oomblik. Dit is 'n prentjie van iemand wat loer, bang, wat waarskynlik isoleer met 'n masker op en daar's soveel mense in ons gemeente wat regtig swaar kry, wat moeilike tye beleef, wat in isolasie is. Ek hoor van soveel jong mense wat vir my kom sê, Adel, jy weet nie hoe dit voel om in isolasie eksamen te skryf nie. Jy weet nie watter stres dit vir my veroorsaak as ek weet my ma of my pa of my boetie of my sissies in die hospitaal en ek moet leer. Ek moet swat, ek moet hierdie eksamen deurkom, ek weet nie hoe gaan ek dit doen nie. Ek hoor van soveel jong mense wat nie kan eksamen skryf nie, want hulle het positief getoets. Dis 'n bitter moeilike tyd. Ek hoef nie vir die jong mense wat op skool is te sê hoe moeilik dit is in die skole nie. Hoe omgekeerd ons wêreld is en regtig hoe moeilik dit is om aan te pas by hierdie aanlyn skool en dan is jy bang president Ramaphosa wat vanaand praat gaan uit die skole toemaak, het ek nou verniet geleer vir môre se wiskunde, is dit wat gaan aan? Ek weet nie, ek voel die mekaar, ek voel net asof ek gaan moed verloor. Ons weet van besighede wat toemaak. Mense wat se finansiële posisie totaal en al anders is. Mense wat van die jaar van vir 'n jaar al van die huis af werk. En hierdie mense is nie ver nie. Dis nie iemand daar deur in 'n ander provinsie nie. Dis mense hier in ons gemeenskap, in ons gemeente. Ons ken hulle by die naam. En dan vra ons, maar Here, waar is U? Soos kan U nie net kom help nie, kan U nie net ingryp nie? Want hoe raak mense nie moedeloos in die tyd waarin ons leef nie? Maar iets van Jeremia se verhaal kan vir ons help om weer hoop te ontdek en te kry as jy dalk joune halfpad al verloor het en om dit net weer vanaand te kan hoor.
Ek wil graag vir julle lees uit Jeremia 20 vanaf vers 1 tot 3 tot 13 uit die 2020 vertaling. So kom ons lees saam. Jeremia 20. Die priester Pasger, seun van Immer, was die hoofopziener in die tempel van die Here. Het Jeremia hierdie woorde hoor profeteer. Pasger het toe die profeet Jeremia geslaan en hom in die blok gesit wat by die boonste Benjamin poort was in die huis van die Here. Toe Pasger Jeremia die volgende dag uit die blok uithaal, sê Jeremia vir hom: "Die Here noem jou nie meer Pasger nie, maar verskrikking van alle kante. Want so sê die Here: kyk, ek gaan jou 'n verskrikking maak vir jouself en vir al jou vriende. Hulle sal deur die swaard van hulle vyande val terwyl jou oë dit aanskou. Die hele Juda gee ek oor in die hand van die koning van Babylonie. Hy sal hulle na Babylonie wegvoer en met die swaard ombring. Ek sal al die voorraad van hierdie stad, al haar produkte, al haar kosbarede en al die skatte van die konings van Juda oorgee in die hand van hulle vyande. Hulle sal dit buitmaak, dit wegvat en na Babel neem. En jy, Pasger, en al die inwoners van jou huis sal in gevangenskap gaan. In Babel sal jy aankom, daar sal jy sterf en daar sal jy begrawe word. Jy en al jou vriende wat die leens geprofeteer het." Dan kom ons by Jeremia se worsteling vanaf vers 7. "U het my mislei, Here, en ek het my laat mislei. U het my oorweldig, u het die oorhand gekry. Ek word uitgelag die hele dag. Almal dryf die spot met my. Want telkens wanneer ek praat, moet ek het uitskreeu. Geweld en verdrukking, roep ek uit. Ja, die woord van die Here het vir my tot bespotting en hoon geword, die hele dag lank. Ek het al gesê, ek sal nie aan hom dink nie, nie meer iets in sy naam sê nie. Maar dan word het in my hart soos 'n vuur wat brand, vasgevang in my gebeente. Ek het my moeg gemaak om het binnen te hou, maar ek kon nie. Ja, ek het die geskim van baie gehoor, verskrikking van alle kante. Neem kennis, ons sal het bekend maak. Neem kennis, ons sal het bekend maak. Al my sogenaamde vriende verwag my val. Miskien kan hy mislei word, sodat ons die oorhand oor hom kan kry en ons op hom kan wreek. Maar die Here is by my, soos 'n vreesaanjaende krygsheld. Daarom sal my vervolgers tot 'n val kom. Hulle sal nie die oorhand kry nie. Hulle sal geheel en al beskaamd staan, want hulle sal nie slaag nie. 'N ewige vernedering wat nie vergeet sal word nie. Here, Heerser oor alle magte, U wat regverdiges toets, wat hart en niere deurskou, laat ek U wraak op hulle sien, want aan U het ek my regsaak toevertrou. Sing vir Here, loof die Here, want Hy het die lewe van 'n behoeftige gered uit die hand van boosdoeners." Nou, hierdie teks mag dalk vir jou de mekaar klink, aanvanklik, maar dis hoekom 'n backstory baie, baie belangrik is. Konteks, as jy die woord wil gebruik, maar dis half 'n story oor waar is ons nou in die verhaal van Jeremia. Dis is 'n fliek. Jy kan nie in die helfte van die fliek inkom en dan het jy nie 'n idee, okay, so waar, wie is nou deel van hierdie liefdesdriehoek, wie is nou die enemy, wie is nou die bad guy, wie, wat gaan nou aan? So dis dieselfde as jy die Bybel lees. Jy kan nie net 'n stukkie vat en dan weet jy nou wat gaan hier aan nie. So net so 'n paar gedagtes oor die lewenswêreld van Jeremia en waar hy homself bevind het uiteindelik. So, kom ons begin by die begin. In Jeremia 1 word hy geroep en hy is baie bang. En hy sê vir die Here: "Here, ja, ek dink jy verstaan so mooi nie. Ek kan nie praat nie en ek is jonk. Ek is 'n jonk." Nou, ons moet weet, vir 'n profeet is dit ongelooflik belangrik om te kan praat. Hy moet preek. Hy moet vir mense kan sê wat die Here vir hom kom sê het. So hy kan nie 'n skaam ouetjie wees of iemand wees wat nie regtig kan praat nie. Die tweede ding wat hy sê is: "Maar Here, ek is te jonk. Niemand gaan vir my luister nie." Dink bietjie aan jouself. As jy 'n opinie lig, dink baie mense: "Ag, jy's jonk, wat weet jy?" So Jeremia protesteer en hy sê: "Nee, Here, ek dink hier die verkeerde ou hierso beet." Maar die Here sê vir hom: "Moenie worry nie. Ek is by jou. Ek gaan jou help. Ek gaan daar wees vir jou. Ek gaan die heeltyd by jou wees." Maar dan sien ons die Here gee vir hom ook die vermoë om te kan praat. En hy sê vir hom: "Jeremia, behalwe die feit dat ek by jou gaan wees, gaan ek vir jou alles gee wat jy nodig het sodat jy suksesvol jou roeping kan uitleef en kan nakom." En dan sien ons die eerste boodskap wat Jeremia vir die volk moet gee
is nie 'n goeie eer nie. Dis nie 'n lekker ding om te hoor nie. Daar gaan 'n ramp kom, die volk word gestraf en die rede daarvoor is omdat die volk God een kant toe geskuif het, hulle het hom vergeet en aangegaan met hulle lewens. So Jeremia leef in 'n tyd waar die volk regtig droog maak. Hulle is besig met allerlei goed waarmee hulle nie moet besig wees nie. Hulle is besig om geld letterlik by mekaar te steel. Hulle is besig om onreg te pleeg. Hulle was gewelddadig teenoor mekaar en hulle was regtig nie op 'n goeie plek nie. Hulle het nie geleef soos wat God van hulle verwag het nie. Dan kom Jeremia en hy sê die Babiloniërs gaan Jerusalem oorneem. Julle moet julle lewens regryk. Dit val op dowe ore. Hulle worry nie. Jeremia het baie gesukkel. Hy het regtig nie 'n maklike job gehad nie. Hy het gesukkel met die volk, met sy verhouding met die Here. En dan sien ons sommer met homself ook, want joh Here, ek sukkel. Die mense wat my vervolg, om elke hoek en draai moet ek keer of my lewe is in gevaar. En die volk het beslis nie van sy stoortjies gehou nie. Hulle het hom net geïgnoreer. En in vanaand se teksgedeelte sien ons dat hy letterlik opgehang word in die tempel. Daar waar die woord van die Here moet welkom wees, hy word opgehang. Dan sien ons die volgende dag word hy losgelaat, sonder 'n rede. Maar dan sien ons, in Engels is die spreekwoord, a piece of his mind. Jeremia hou nie terug nie. Hy is net so, ek gaan nou vir jou sê. Ek gaan vir jou sê wat die Here op my hart druk. Ek gaan nie stil bly nie. Dan sê hy vir hom, hy waarsku vir Pasger, die hoëpriester. So dit was soos die hoofdominee, as jy dit nou so wil sien. Maar hy waarsku vir hom, hulle gaan oorgegee word aan die Babiloniese mag, hulle moet pas op, hulle moet, ek wil amper sê, hulle moet hulle self net regryk. En dan sien ons, Jeremia is eintlik ook maar net 'n mens, soos ek en jy. En ons sien dat hy gebroken was, hy het foute gehad, en hy was so afhanklik van die Here. Jeremia het baie emosies beleef, en hy bly nie stil daaroor nie. Hy sê nie, oh wel, dis oké, okay, ek gaan nou maar aangaan, dit pla my nie regtig nie, ek onderdruk dit. Hy sê vir die Here as hy nie oké okay is nie. En hy sê dit baie reguit. In vers 7 lees ons, Here, U het my mislei. Nie Here, my hart is seer of help my. Here, U het my mislei. Ek voel kwaad, ek voel in opstand. Ek voel nie lekker oor hierdie ding nie. En dan sien ons, hy moet die heeltyd beklei. Heeltyd, as die volk droog maak, dan moet hy gaan en sê, ouens, julle kan nie hierdie doen nie. En dan is die volk, asof hulle vir hom sê, ons gee nie om wat jy sê nie, bly stil, jy is irrelevant. En dan moet hy weer, julle kan nie hierdie doen nie. Hier is nie hoe die Here wil hê julle moet leef nie. So hy is heeltyd in konflik met die mense, en ek kan nie dink dat dit 'n lekker werk moes wees nie. Maar Jeremia kan nie stil bly nie. Ons lees dat dit in hom was as 'n brandende vuur. Hy moes dit uitkry. Hy kan nie net stil bly nie. Maar uiteindelik kom Jeremia op 'n plek waar hy voel sy omstandighede oorweldig hom. Dit is donker en hy verloor sy perspektief. En hier kan ons met Jeremia relate. Ek definitief en ek dink baie van julle ook. Die meeste van ons is te bang om te sê ek's nie okay nie. Die meeste van ons is te bang om te sê ek sukkel. Emosioneel gaan dit nie met my goed nie. Ek is kwaad vir die Here. Hoekom is daai persoon dood? Hoekom sukkel ek? Hoekom gaan dit nie goed met die land nie? Hoekom is COVID besig om so wild aan te gaan? Dis regtig vir ons moeilik om eerlik met onsself te wees en eerlik met die Here te wees. Maar hoe deel ons met hierdie emosies wat partykeer so sterk in ons harte leef, wanneer dinge te veel raak? Die eerste ding is om te erken en te weet dat God steeds by ons is. Maak nie saak watter emosies ons ervaar nie. En as ek vandag vir julle geheim kan vertel, God kan dit handle. Hy kan dit handle as jy vir hom sê, Here, ek is kwaad vir U. Here, ek hou nie van dit wat nou met my gebeur nie. Here, waar is U? Hy's groter as ons emosies. En hy kan dit vat as jy vir hom sê, Here, ek verstaan nie. Ek voel teleurgesteld. Ek voel verlate. Dan kom die belangrike maar in vers 11. Nou, as in die eerste deel fokus Jeremia op sy omstandighede, dit wat sleg is. Hy word vervolg, die mense lag vir hom, hulle spot hom, hy word verneder. Hy fokus op al daai goed en dit raak heeltemal overwhelming. En hy kan dit nie meer vat nie. En dan as jy nou ooit 'n vraestel 2 in Afrikaans geskryf het in poesie, dan weet jy, die oomblik as daar 'n maar is, dan is dit 'n wending
in die gedig. En dan is jou klaar 1 punt in die examen. So onthou dit. Maar, hier kom ook een wending, een draaipunt, een plek waar jy weet, hier gaan een ommeswaai gebeur. En dan sien ons, Jeremia's focus skuif van sy omstandighede wat so sleg is, onmiddellik na God toe. Na God wat groter is, God wat meer is, God wat uiteindelik sy omstandighede kan oorwin. Hy focus op Godse getrouheid, sy nabyheid en sy ongelooflike almag. En hy weet, dit is iets groter as my seer en my pyn en my omstandighede. As daar nou een voorbeeld is van een icoon, ek wil as om het doop, een icoon van hoop, wat die laaste ruk gesurfis het, dan sit hierdie vrou, Nightbird. Julle, wat een inspirerende vrou. As jy nog nie al video's gekyk het nie, dan google jy sommer nou en jy gaan kyk na video's. Sy is, behalwe dat sy ongelooflike inspirasie is, is sy een baken van hoop. Sy is iemand wat so getuig van wat het beteken om hoop te hê, want alles teen jou tel. So, sy, haar story net in kort, ek wil regtig nou nie vreeslik baie tyd spandeer aan dit nie, want ek wil hê moet dit self beleef, maar sy veg vir haar lewe letterlik met verskeie kankers. En die dokters het vir haar gesê, jy het 2-3% kans om te oorleef. En weet julle waarop fokus sy? Nie op die 0% nie. Sy sê, in een van haar getuienisse, sê sy, die 2-3% is baie min, maar is nie 0% nie. Daar is 'n kans. 'N breekdeel, maar daar is 'n kans. Ek gaan nie op die 0% staat maak nie, want het is nie 0 nie. Daar is 'n 2-3% kans vir my om te oorleef. Dit is hoop. Maar Nightbird is nie sommer net positive thinking. En sy is nou op 'n goeie plek en is lekker en alles gaan goed nie. Alles behalwe. Ons sien dat sy rou en eerlik en ek wil amper sy naak met haar emosies staan voor die Here en sê, Here, dis moeilik. Sy is eerlik oor haar struggle en sy is eerlik oor haar verhouding met die Here. Net soos Jeremia. Maar ek wil 2 aanhalings vir julle lees van Nightbird wat sy sê, I am God's downstairs neighbor, banging on the ceiling with a broomstick. I show up at his door every day, sometimes with songs, sometimes with curses, sometimes apologies, gifts, questions, demands. Sometimes I use my key under the mat to let myself in. Other times I sulk outside until he opens the door to me himself. In midde haar omstandighede, waar tyd en waar medisy en waar die persentasies regtig nie aan haar kant is nie, sê sy, you can't wait until life isn't hard anymore to decide to be happy. Julle vir iemand om dit te kan sê, wat in sulke moeilike omstandighede is, as dit nie hoop is nie, dan weet ek nie. Dit is hoop in iets wat lyk soos 'n hopelose situasie. En dan gewoonlik, my graad 9 sal nou weet, ek vra gewoonlik vir hulle, okay, ons het nou hier gehoor, maar sou wat? Sou wat? Ons het nou gehoor van Jeremia, maar wat beteken dit vir ons vandag? Dit help nie, ons lees die Bybel, maar ons pas het nie toe of ons maak het nie deel van ons alledaagse lewe nie. Maar wat het vandag vir ons beteken en wat ons kan leer uit Jeremia se lewe uit, is die oomblik wanneer ons fokus verskuif van ons omstandighede af na God toe, dan raak dit 'n bietjie makliker. En dan kan ons aangaan en ons kan leer in die lewe van Jeremia dat die pad na hoop toe is nie 'n enkel paadjie nie. Dis 'n kronkelpaadjie met partykeer 1000 afdraaipaadjies, maar uiteindelik kom jy by daai hoop uit. En dan weet jy dat God groter is as enige krisis, enige eksamen, enige probleem, enige siekte wat jy in jou lewe mag beleef. Want ons hoop is nie op allerlei random goed nie. Dis nie op 'n klomp goeder soos as ek net my naseksamen kyk, as ek net daai punte kan opsit, dan sak sharp. Of as ek net universiteitstoelating kan kry, dan is my kop deur. En ek sit my hoop in, as ek net daai werk kan kry, net daai promotion kan kry, dan is ek okay. Maar dis tydelike goed, dis goed wat regtig kan
dis nie lasting nie, dit kan verval, dit kan wegval, daar kan enig iets gebeur, en jy gaan dit nie kry nie. Want die enigste constante en lasting ding wat ek en jy in ons levens het, is die lewende Here. En ek en jy moet in die middel van ons vrees en bekommernis en moedeloosheid, moet ons fokus op God hou, die heeltyd, constant. Want ek en jy kyk met 'n ander bril na die wêreld, na die omstandighede. Ons kyk en ons sien raak en ons herken die realiteit, maar ons doen dit nie sonder hoop nie. Ons doen dit nie sonder die wete dat die Here by ons is nie. Maar dit vra ook van my en jou iets en ons moet hoop bring in 'n wêreld wat stikkend en seer is. Dit vra van my en jou om aktief die hande en voete van Jesus te wees en die liggaam uiteindelik te versorg, te uit te gaan en te sê, ek sien jy is nie okay nie, ek wil jou help. En ek wil gou vir julle video wys. Eerstens wat ek hou van 'n visuele metafoor, tweedens ek hou sommer net van hondjies en van animation movies. So, dis 'n kort film, so kyk het gerus saam en dan gaan ek net daarna 'n paar opmerkings maak daaroor. Wonder jy, hoe pas hierdie video nou in op hierdie hele tema en die preek en alles, maar ek wil net graag 'n paar opmerkings maak. In tye van krisis is ons geneig om aan onsself te dink en om in survival mode te wees en om te doen wat ek nodig het om okay te wees. En dan sien ons in die video hierdie hondjie vreeslik kwaai aan die begin en hy jaag hy voel weg en hy sê vir hom, nee, hier is ons wurms, ons kort hierdie wurms om vis te vang sodat ons kan eet vanmiddag. En jy gaan nie ons wurms vat nie.
En dan sien ons, die hondjie is die hele tijd, hy beklei hele tijd vir dit wat syne is en wat hy voel hom toekom. Maar min het hy geweet, dat hy voel ook eindelijk net probeer survive. Probeer om vir kleintjies kos te gee. Probeer om te provide, om te survive, letterlijk. En partykeer is ek en jy dieselfde, vooral in die tyd soos hierdie. Die punt is, ons ken nie ander mense se omstandighede nie. Ons weet nie regtig wat in hulle huise aangaan nie. Jy weet waarskynlik nie wat in die persoon se lewe aangaan wat langs jou of oorkant jou voor jou in die eksamen sit nie. Jy weet nie. En soos hierdie hondjie en die voeltjie, wat ek as 'n metafoor wil gebruik vir ons lewens vandag, waar ons die hele tyd ingekeer is, en ek moet okay wees, en ek moet kry wat ek nodig het. Maar as ons gaan kyk wat die Bybel sê, dan vra Jesus van ons, om juist dit nie te doen nie, om juist uit te gaan, om 'n verskil te maak, om hoop te bring, daar waar daar nie hoop is nie, en daar waar hoop regtig bitter, bitter skaars is vir mense. En die minste wat ek en jy kan doen, en dis regtig nie so moeilik soos wat het dalk klink nie, is om nice te wees. Dis letterlik, om nice te wees, om daai hoopie wurmpies wat jy het, te gee en te sê, voer jou kindertjies, ek weet hulle magies is ook honger. En dan sien ons, maar daai voel kon vir hulle weer visse voorsien. En so werk die Here in ons lewens. En hy is besig, dit wat jy kan gee, kan jy gee. En iemand anders sal weer dit wat hulle kan, en jy nodig het vir jou gee. En dis die wonderlike ding van die liggaam van Christus. Dis hoe ons mekaar versorg die heel tyd. Maar die punt is, ons moet ophou om soos daai hondjie so agressief en selfsugtig te wees. En die heel tyd net aan onsself te dink. Om hoop te bring is nie so moeilik soos wat ek en jy dalk mag dink nie. Dis nie 'n tyd wat jy noodwendig moet uitgaan nie, maar jy moet definitief uitreik. Ek was nog glad nie 'n fan van die hele social distancing nie, want ek dink nie ons moet socially van mekaar distance nie. In terme van social kuiers, ja, definitief. Maar sosiaal kan ons nie onttrek nie. Ons kan nie wegbeweeg van mense nie, want dis hoe ons gemaak is. Mense is gemaak sodat ons met mekaar kan interact. Maar dis 'n tyd waar jy moet uitreik. So stuur die WhatsApp. Check in by daai vriend of vriendin van jou. Die persoon wat die julle week al op jou hart lê en jy weet nie hoekom nie. Wees letterlik net nice, want jy weet nie waardeur gaan mense nie. Jy kan altyd 'n care package drop and go. Jy kan 'n briefie skryf vir jou onderwyser en sê, juffrou, meneer, dankie. Ek weet dis moeilike tye. Ek weet, jy koop nie elke dag so goed soos wat het lyk nie. Dankie vir jou. Koop 'n ekstra brood en melk en gee dit vir iemand wat jy sien dit nodig het. Help iemand as dit binnen jou vermoë is, want partykeer is jy die enigste een wat hulle gaan help. My gebed is dat jy nie so fokus op die dinge wat vir jou moeilik en onoorkombaar lyk nie, en wat jou overwhelm nie, maar dat jy in jou diepste en jou donkerste tye sal onthou, dat God daar is. Wanneer jy in jou kamer lê en jy regtig nie meer die punt van die lewe kan insien nie, en jy voel eensaam, en jy voel niemand gee vir jou om nie, en jy voel die Here het jou gelos, mag jy in daai oomblik weet, dat dit nie waar is nie, mag jy weet, dat jy nie alleen is nie, mag jy stukkies hoop uitdeel in 'n donker wêreld, en mag jy weer stukkies hoop ontvang, wanneer jy dit nodig het, want hier is die soort hoop, waar jy kan seker wees, dat jou lewe, net soos Jeremia sin, saam met die Here, deel is van 'n groter prentjie, van die groter storie uiteindelik. En jou hartseer en jou verlies en die goeders waarmee jy elke dag moet deel, jou baggage, daai goeders is in God se hande. Nie omdat dit sy wil is dat jy swaar kry of omdat hy dit toegelaat het of al daai tipe teologie nie, want dis 'n gesprek vir 'n ander dag. Maar omdat hy besig is met jou, omdat hy jou in sy hande vashou, in die holte van sy hand waar jy veilig is. Want hy vat altyd die gemors waarin jy is, en hy verander dit in 'n getuienis. En ek wil sommer afsluit met daai Engelse quote, He always changes the mess into a message. En mag het waar wees vir jou lewe, en mag jy hoop hê, daar waar jy voel, jy nie hoop het nie,
En mag jy regtig beleef dat ons als lichaam van Christus mekaar verzorg, mekaar vasthou en mekaar omarm in hier verschrikkelijke moeilijke tijd waarin ons onszelf bevind. En mag jy altijd onthou, jy is nie alleen nie. Ek wil graag voor ons bid. Here, baie dankie dat ons weer vandag die verhaal van Jeremia kon hoor, een stukkie daarvan net weer kon weet en kon hoor, Here, dat ons focus op U moet wees. Here, ek bid dat ons omstandighede en dit wat deur ons gaan, ons nie sal oorweldig nie. Dat het nie ons perspektief uiteindelik sal stop of sal veroorsaak dat ons nie weet wat ons volgende stap is nie. Here, al is ons bang vir môre, weet ons dat U klaar by môre is. Here, mag ons hoop hê, mag ons het uitdeel, mag ons het ontvang, wanneer ons het regtig nodig het. Here, mag ons balkens van hoop wees in een wereld wat regtig donker is op hierdie stadium. Here, mag ons liggies flikker, al is het partykeer bietjie tingerig, mag ons die aansteek wat ons sien regtig swaar kry. Here, mag ons uiteindelik net die koninkryk bou en deel wees daar waar U reeds aan die werk is. Wees by ons hierdie week, Here, by elke lidmaat. Here, wees sommer by ons president ook, wat vanavond waarschijnlijk een baie moeilike toespraak gaan moet lever. En Here, vir die leiding van ons land, Here, ek bid regtig daarvoor. Here, ek bid vir elke een wat wacht vir COVID-toets uitslaan, wat wacht dat hulle geliefdes weer by die huis is. Here, ek bid vir allemaal wat alleen is in hospitale, in ouetehuise, waar ook al hulle self mag bevind. Here, wat alleen voel, mag hulle weet dat hulle nie eensom is nie. Hulle mag ook alleen wees, maar Here, hulle is nie sonder U nie. Here, wees by elke een van ons, bewaar ons hierdie week, Here, beskerm ons, en wees sommer net op een ander verrassende manier by ons lewens teenwoordig. Amen. Ek wil julle ook dan graag seën, mag die genade van God ons Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus, en die nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, elke dag by jou wees. Amen.